Goeiedag, dankie dat jy weer tyd maak met die Here. En ek wil vandag afsluit met 'n skrif uit die Bybel uit wat julle almal so goed ken, ons partykeer vergeet. En dit is in Romeine 12 vers 2 en ek lees vir jou uit die 2020 vertaling uit. Hy sê, julle moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig wees nie, maar verander word deur die vernuwing van die denke. Jo, hierdie skrif sê baie. So ek kan gelykvormig wees, maar as ek anders te as die wêreld wil wees, moet ek anders te dink. En jy moet onthou, Paulus skryf aan die kerk in Romeine, wat nie eintlik die Here geken het nie, Here gedien het nie, en dan daar was Jode nie Jode gewees nie. En dan praat hy met hulle en hy leer hulle. En hy sê, luister, moenie aan die wêreld gelyk wees nie. En so maklik tot vandag toe kon ons maar net dink soos die wêreld dink. En ek dink vandag word ons meer beïnvloed as selfs in Paulus se tyd, want ons het WhatsApp, ons het social media, ons het nuus, ons het koerante, ons het boeke wat ons denke beïnvloed. En dan sê hy sê dat ons denke vernuwe sodat jy goed kan onderskei wat die goeie en aanneemlike en volmaakte wil van God is. So as jy dink soos die wêreld, dan weet jy nie wat God wil hê nie. Die wêreld ken nie God nie, sien nie God nie, weet niks van die Here af nie. En daarom is het belangrijk dat my denke moet verander. En onthou wat ons gesê het, jou denke het baie energie. Jy moet dit nie onderskat nie, jy moet respect vir jou brein nie. So as ek my lewe wil verander, as ek my gewoontes wil verander, as ek my huwelik wil verander, as ek my verhouding met my kinders wil verander, as ek my werk wil verander, wat ek ook wil verander, moet ek my denke verander. As ek my denke verander, verander my lewe. So ek wil hê jy moet 'n oomblik daarom nou met die Here sit. Net sê Here in die einde van die week, hoe moet ek dink? Waaraan moet ek anders dink? En vertrou nou 'n bietjie die Heilige Gees wat hier binne in jou praat. Vertrou die Heilige Gees wat net hier binne in jou sê, maar hierdie moet jy anders dink, jy moet hier anders praat. Besef net, God is vir jou lief en sy goedheid is oor jou. Hy wil hê dat jy nie aan die wêreld gelyk moet wees, maar dat jy niet sal dink, sodat jy sal weet wat is die goeie wil van God. Dankie dat jy inskakel.